Job se verhaal is 'n tragiese verhaal en dit is 'n verhaal waarmee ons almal kan identifiseer. So 'n vriend wat seer gekry het, 'n vriend wat alles verloor het. Hy het sy besittings verloor, hy het sy huis verloor, hy het sy kinders verloor. Hy het selfs sy gesondheid verloor. En wanneer ons na Job kyk, dan besef ons maar elkeen van ons is in daai situasie. Elkeen van ons verloor een of ander tyd iets wat vir ons kosbaar is en iets wat vir ons spesiaal is. En ek wonder baie keer hoe het Job daarmee gekoop? Hoe het Job hierdie situasie waarin hy is, hoe het hy dit hanteer? Ek meen, hoe hanteer ons hierdie goed? En Job het vriende gehad wat na hom gekyk het. So kom ons lees in Job 42 vers 10. Nadat Job vir sy vriende gebid het, het die Here die omstandighede van Job verander en hom 2 keer soveel gegee as wat hy gehad het. Vriende is belangrik en dit is lekker om pelle te hê en pelle wat jou bystaan. Maar wanneer ons in moeilike situasies is, dan is die vriende altyd daar om vir jou te bid. Vriende is altyd daar om jou te ondersteun. Vriende is altyd daar wanneer jy die foon optel om te hoor, is jy oukei en wat kan ons vir jou doen? Maar Job se lewe het verander toe hy vir sy vriende gebid het. En ek wil julle uitdaag, kom ons bid bietjie vir ons vriende. Nie nodig dat hulle altyd in die moeilikheid moet wees nie. Kom ons maak vandag 'n belle vrienddag en bel jou vriende en hoor net by hulle hoe dit gaan. Kom ons bid. Ons Here, baie dankie vir vriende. Baie dankie dat ons vriende het wat ons ondersteun. Vriende wat altyd daar is vir ons. Here, ons bid dat U ons vriende sal seën. Amen.